So ek nooi jou uit, kom en join ons nou by die diens wat reeds aan die gang is en kom ons staan voor oomblik stil en luister na wat die Heilige Gees vir ons wil sê deur die woord van die Here. Ek wil so 'n bietjie verder vat en met jou praat oor in points, want dis 'n ding wat nou groot is in die sakewêreld en in retail en so aan, is dit nie, dat jy moet gaan spend om te kry. Jy moet iets doen om iets te ontvang. As Kliks sê, hierdie ding is 'n 33% afslag, hy was 150 rand, hy is nou 100 rand, dan kan ek nie instap en sê, gee vir my die 50 rand wat ek spaar nie. As ek die 50 rand wil spaar, moet ek die 100 rand spandeer. Is jy nou saam met my? Die manne gaan nie dit verstaan nie, die vrouens verstaan dit baie goed. Ok, so, just... So, earn points, ok... En ek wil vir jou sê, dat wat ook al jy op die aarde doen, you are earning points. Ek wil het vir jou wys. Ek het al geskryf, where points last forever. Hierdie is kingdom rewards. Amen. Weet jy of jy al so kaart het nie, as jy nie het nie, kry ene. Okay. Jy gaan om dalk in die hemel wil hê, om 'n paar goed te redeem. Sit hem ons die volgende slide dan, earn points. So, hierdie gaan ook betrokkenheid en iets doen vir die Here. Ek gaan vanoggend baie in die woord wees, en al die tekste gaan nie op wees nie, maar ek wil met jou gesels, ek wil hê jy moet saam met my volg, maar kom ons begin net by Efesiërs 6 vers 5 tot 8, sê Paulus, diensknegte, nou, hy is besig om diensknegte soos in bediendes of slawe te hanteer, ok? Maar daar is 'n beginsel hierin wat ek net wil hê jy moet hoor, en dis waarom ek begin met hierdie tekst. So, hy sê, diensknegte, wees gehoorsaam aan julle Here na die vlees. So hy sê, as jou baas vir jou sê, gaan maak koffie, wees gehoorsaam na die vlees, met vrees en bewing, verskriklike woorde, in opregtheid van julle hart, soos aan Christus. As, hierdie soos aan Christus is in Efesiërs 5 'n groot thema, want terwyl ek nou op huwelike is, wil ek dit vir jou sê, Efesiërs 5 is die groot huwelik hoofstuk, en Paulus skryf aan die manne, en sê hy, manne, ek wil hê dat jy jou eie vrou moet lief hê, soos Christus die gemeente lief hê, dan sê hy, vroue, onderwerp julle aan julle eie mans, soos aan die Here. So jy kry heeltyd hierdie ding, so as jy wil weet hoe jy jou vrou moet lief hê, manne, dink hoe die Here jou lief het. Vroue, as jy wil weet hoe jy jouself moet onderwerp, dink aan hoe jy aan Christus onderwerp. That Christ loved you into submission. He loved you into submission. Okay? En man, as jy jou vrou gaan lief hê, soos Christus haar lief het, dan gaan jy nie issue met onderworpenheid nie. Ek waarborg jou dit. Al die vrouens sê amen. Okay, is vanoggend is ek saam met die vrou, ek is saam met julle. Okay. Hy sê, opregte van julle hart, soos aan Christus, nie met oordiens soos mense behaars nie. Hierdie oordiens sê, hy sê vir die diensknegte, moenie net dit doen waar jou baas jou kan sien nie. Jy weet, jy rook skelm agter die garage vir 6 uur, dan kom jou baas uit, en ewe skielik kan werk jy lekker hard. Moenie met oordiens dit doen nie, ok, dis wat hy sê. Maar soos diensknegte van Christus. So hy sê, as jy in die huis dien jou baas, ek kan eintlik daai woord gebruik, want ons nou politieke koneksie, maar jy verstaan wat ek bedoel, dien jou Heer, asof Christus self jou gevra het om te doen wat jy moet doen. Okay, hier is 'n beginsel, hoor nou, maar soos diensknegte van Christus, wat die wil van God van harte doen, hoor nou, en met goedwilligheid die Here dien en nie mense nie. Hy sê, wanneer jy doen wat jy doen, wanneer jy by die werk is en jy werk hard, dan doen jy dit asof vir die Here en nie vir mense nie. En hier is die clincher, want jy gaan jou beloning ontvang van die Here af. Want as jy syne is, dan lewe jy nie vir jouself nie, sê Paulus op 'n ander plek, maar ons lewe vir hom. Ek en jy gaan voor die Here staan, en ons gaan hoor, wel gedaan, goeie en getroue diens, knegt. Oor min was jy getrou, oor veel sal ek jou aanstel. Ok, Efesiërs 6, so in die Bybel, kry jy altyd hierdie ding van rewards, van beloon word, en ons verloor het partykeer keer uit ons scope, uit ons vergeet daarvan. En dan wil hy ou shortcuts vat. Maar jy moet lewe
alsof God jou baas is. As ek die term kan gebruik. Okay? So, die Bybel sê in Hebreërs 6 vers 10, jy kan hom neerskryf, hy sê, want God is nie onregverdig om julle arbeid te vergeet nie. Ek wil nou nie iets sê oor die woordjie arbeid ook, want dadelijk denk jy, jes, ek moet preek, ek moet voor mense staan, maar jy gaan sien dat die eenvoudigste ding wat jy doen, gaan God jou voor beloon. Daarom sê hy, hey, if you want to earn points, 1 Korintiërs 15:58, die groot opstandingshoofstuk, sê hy, daarom my broeders, staan vast, wees standvastig, altyd oorvloedig in die werk van die Here. Wees oorvloedig in die werk van die Here. Amen. So as jy miskien voel, jy is hierdie kerk hou jou besig, ons het dinsdag aan 1:00 en dan het ons asem, en dan het ons sondige diens, en dan het ons woordskool, dan het ons vergaderings, en jy voel baie keer, is veel te veel om te manage. Die Bybel praat van oorvloed. It's going to be a blessing to you, if you do it with the right attitude, as unto God and not unto men. So as George dromme speel, ek staan hier by jou, wil ek vir jou sê, George, die Here gaan jou beloon vir dit wat jy doen hier. Oké, okay, ek weet nie wat jy gaan kry nie, en ek sê dit nie lichtelik nie, hy sê, God is nie onregverdig om het te vergeet nie, so wees altyd oorvloedig in die werk van die Here. Want as jy kies om iets van die Here te doen, het God een beginsel daar gesit, en hy sê, die arbeider is sy loon werd. Die arbeider is sy loon werd. En dan sê hy in Markus 9:41, dan sê hy, want soveel as wat iemand een glas water aan een van hierdie gee, sal sy loon om nie weerhou word nie. So jy met jou kop begin swaai van kerk versus die rest van jou leven, en dit alles een maak. Hy gaan so ver, Matteus 25, oom Dries, jy sal ken, Matteus 25, sê dit, en die groot meester het die skape en die bokke by mekaar gekry, en die skape aan sy rechterhand en die bokke aan sy linkerkant. En dan sê hy vir die skape, kom in. Hy sê, want ek was honger, en jy het my kos gegee. Ek was dors, en jy het my gevoed. Ek was naak, en jy het my aangetrek. Ek was op die straat, en jy het my geherberg. Ek was siek, en jy het my besoek. Hy sê, dan sal die skape sê, Here, wanneer het ons u honger gesien, en dors, en naak, en in die hospitaal, en het die besoek, ons kan nie dit onthou nie, dan sê Jesus, soveel as jylle dit gedoen het aan een van die gering is, het jylle dit gedoen aan my. Jy gaan beloning ontvang vir hoe jy jou lewe lewe. God is nie onregverdig om jou arbeid te vergeet nie. Ek het een klein dochterkie, 10 jaar oud Arnei, baie van jylle, sy was nou een op een van die video's. Nou kom sy na my toe en sê sy, papa, kan ons nie vanmiddag vir die mense by die roubaad kos vat nie? Nou, baie keer is ek die lis nie. Maar ek weet, dit is iets wat op haar hart is. Sy doen het kort, ons daar baie gedoen, en sy wil het nog steeds doen. Dan vat ons brood, en sy smeer die broodjies. Nou die dag het jy een kis groentvrugte gaan koop, sy sit een appel in vir elkene, en hier gaan ek en sy, of vir die ouds by die robot nie toe broodjies en een vrug te gee. En in haar afwesigheid wil ek sê, Arnei, eis Here gaan jou beloon vir dit wat jy doen. Doen jou werk na jou beste van jou vermoë, so by the way. Okay, as jou baas een moeilike ou is, ek verstaan. Ek verstaan. Maar doen dit en die Here gaan jou eer in jou werk. Sodat jou baas in jou kan sien, hier is iets anders omtrent hierdie ou. Oké, okay. 1 Korintiërs 10:31 sê, of jylle eet, en of jylle drink, en of jylle enige iets doen, doen alles tot verheerliking van hom. As jy daar by McDonald's stop, doen het tot eer van die Here. As jy Big Mac bestel, doen het tot eer van die Here. As jy met die vrou aan die ander kant praat, bless haar met jou mond tot eer van die Here. Voordat jy eet, bid saam met jou kinders, seën die kos, tot eer van die Here. Laat jou hele lewe God verheerlik.
En elke keer wanneer jy iets doen, dan is jy bezig om hierdie kaart te swipe. And you are busy earning points because you are doing something in the kingdom of God. Okay? Jy kan ook neerskryf 1 Korintiërs 3 vers 8. 1 Korintiërs 3 vers 8. Is nie op die bord nie, luister, ek lees dit net vinnig vir jou. Korintiërs 3 vers 8 sê, maar hy wat plant en hy wat nat maak is een. Maar elkeen sal sy eie loon volgens sy eie arbeid ontvang. Ongelukkig werk die rewards point system, so jy kan nie punte oordra nie. Ok, en al wat jy kan saamvat, is jy kan nie jou karre saamvat nie. Jy kan nie jou huis saamvat nie, jy kan nie die mense wat jy lief het saamvat. En baie siele, mag die Heer ons help om baie siele saam te vat. Een siele kroon, he? Ons gaan hom kry, een siele kroon. Want ons is medewerkers van God. God werk saam met jou. Lukas 16, 20, en God het saamgewerk en die woord bevestig met wonders en tekens. God het saamgewerk. Wat jy moet hoor is, jy moet iets doen vir God om saam te werk. As jy nie iets doen nie, gaan hy nie iets doen nie. But if you step out in faith en jy doen iets, al is dit net om vir 'n ouwe glas water te gee, dan gaan hy saamwerk. Want ons is medewerkers van God, die akker van God, die gebou van God is julle. Die gebou van God is julle. Ek het die manneken hier gehad, want Paulus het die voorbeeld gebruik, ons is deel van een lichaam. Hier gebruik hy ander voorbeeld, hy sê, julle ouwens is een gebouw van God, en op een ander plek sê hy, elke ou is een levende steen, het ek het recht, een levende steen wat ingebouw is in die huis. So hier begin hy, hy maak die verklaring, hy sê, julle is die gebouw van God. En net so baie doe hy, God bou ook met halve bakstene. As jy huis bou, het jy halve bakstene nodig, so as jy voel, jy het niks om te gee nie, jy is een skewe baksteen en halve baksteen, die Heere het dit ook nodig, om sy huis te bou, kan ek een amen kry. Ok, die gebou van God is julle, volgens die genade van God, wat aan my gegee is, het ek soos een bekwame bouwmeester die fondament gelê, en een ander bou daarop, maar elkeen moet oppas hoe hy daarop bou. Paulus sê, ek het 'n fondasie gelê, en by the way, die fondasie is en kan alleenlik Jesus Christus wees. Jy kan ander goed die fondasie maak van 'n kerk as jy wil. Jy kan 'n gemeente bou op 'n gesalfde prediker. Jy kan 'n gemeente bou op 'n charismatiese karakter wat uitsaai op TBN. Nou moet ek versigtig wees wat ek sê. Maar die enigste fondasie wat die kerk sal laat hou, is Jesus Christus. Daar is geen ander nie. Daar is geen ander nie. Jesus Christus, en wat is sy opinie? Van die van julle wat nie weet, die NG Kerk het hierdie week baie groot besluite geneem. Kyk, homoseksualiteit is nou amptelik aanvaar. Besluit is geneem. En ons kan nie wegbeweeg van sy woord af nie. Hy is die fondasie. Hy is die rots. Ons kan 'n ander fondasie daar sit. Maar as die gemeente gebou is op die pastoor en die pastoor aanvaar beroep, dan is die fondasie, dan trek ons die mat onder hom uit, onder die gemeente uit en die kerk val uit mekaar uit. So alleenlik Jesus Christus kan die fondasie wees. En Paulus sê, ek het hom gebou as die fondasie. En ek het hom gebou as die fondasie, sodat ons verder kan bou, sodat as jy 'n siel red, dan kan jy nog 'n baksteen kom inlê. Hy sê, maar elkeen moet oppas hoe hy bou. Hoor hier, want niemand kan 'n ander fondament lê as wat daar gelê is nie. Dit is Jesus Christus. En as iemand op die fondament bou, goud, silwer, kosbare stene, hout, hooi, stoppels, hy noem 6 goed, 3 en 3, jy moet dit in 2 verdeel. Die eerste afdeling is goud, silwer en kosbare stene. Sê saam met my, goud, silwer, kosbare stene. Dan kry jy 3 ander, hout, hooi en stoppels. Hout, hooi en stoppels, hou dit so, hou daai gedagte daar. Elkeen se werk sal aan die lig kom. Hy praat van ons. Ek wil vir jou sê, as jy in Christus is, gaan jy nie verskyn voor die wit troon van God nie. Om Dries, jy met my help. Jy gaan nie verskyn, want jy is gered. Maar jy gaan verskyn voor die regterstoel, het ek om reg, voor die regterstoel van God, nie om geoordeel te word nie, maar om beloon te word
volgens die Bijbel. Oké? Okay? So vraag jezelf op hierdie oomblik, als ik voor hem gaan staan, wat ga ik krijgen? Kan ik meer doen? Wat kan ik meer doen? Elkeen se werk zal aan die lucht komen. Hij praat van die verschijnsel. Want die dag zal dit aanwijzen, omdat dit dier vier openbaar zal worden. Ja, hierdie tekst gelezen is gewonder wat het betekent. Ik ga even verduidelijk. Want het zal dier vier openbaar worden. En die vier zal elkeen se werk op die proef stel hoe danig dit is. Als iemand zijn werk blijft staan wat hij daarop gebouwd heeft, zal hij loon ontvangen. Als iemand zijn werk verbrand wordt, zal hij schade lijden. Alhoewel hij zelf gereed zal worden, maar soos dier vier jen. Maar soos dier vier jen. So hy sê, als jij gaat bouwen, doe het met moeite. En doe het met die beste van je vermoe. Want je kan goud en zilver en kostbare stenen is iets wat gedelf moet worden. Dit leen je net nie. Dit kost jou moeite, je moet het gaan uithaal. Misschien is dit wat je vir die Here moet doen, kost het jou een prijs. Goud, ach, hooi en stoppels, tel je sommer op in die achterplaas. Je stapt sommer niet. Dit kost jou nie baie nie. En die goud en die zilver en die kostbare stenen kan niet verbrand nie, maar die ander goed kan verbrand. Hij sê, so as jy bou, bou na die beste van jou vermoe. Hij sê, want in die vier wat brand, moet jy nie sien as 'n oordeel nie, jy moet het sien as 'n suiveringsproces. Hy sê, maar hier is ook een klomp goud, maar die goud is die suiver, suiver nie. So ek gaan een goudklont wat so is, gaan ek kleiner maak. Maar hoe kleiner het is, hoe suiverer is dit. En ik wil hê dat jy moet dit in die hemel invat. So hy sê, so jyne wat getoets word, hij sê, en as hy sien dat hy met zwak materiaal gebouwd het, hy sê, sal het verbrand worden, maar hy sal gereed worden, maar soos dier vier jen. Dat wil jy moet denken aan die, jy ken Lotse story. Lotse story, dat die twee mannen van God is dan, hulle sê vir hom, jy moet gaan, God gaan die stad verloor, God gaan die stad vernietig. En Lot was een goeie ou, maar hy was nie so goeie ou soos Abraham nie. Oké? Okay? Hy het ook so'n bietjie droog gemaakt, en hy vlug, en in die vlug verloor hy alles. Dit word vernietig dier die oordeel van God. Maar Lot word gered, soos dier vier jen. Maak dit veel sin. Maak dit veel sin. Die punt wat ik wil maak, en wat Paulus wil hee moet hoor, is bou met goeie materiaal. Laat jou gesindheid reg wees voor God. Ek wil hee moet hoor beloning. Want ons wil hier moet betrokken raak in die koninkrijk van God. Want God gaan jou beloon. Ek gaan jou nie beloon nie. Hierdie kerk gaan jou dalk nie beloon nie. Jy gaan dalk graf toe gaan en jy het goed gedoen vir God wat niemand van weet nie. Behalwe hy. En God is een God van beloning. Ek wil jou twee goed, jy ons wat die preek aan bygewoon het, gaan weet wat het is. Maar ek wil net dit vir jou sê, God is een God van beloning. Hy is nie onrechtvaardig om jou loon te vergeet nie, so as jy iets gedoen het vir hom, gaan jy die loon ontvang. Ok? Nou oom, jy gaan het ontvang. Dis nie een story of een vicious rumor nie, hierdie is feit. Hierdie is feit. God, God is into the words. Hy sê in Matteus 6, dan sê hy, gaan in jou binnenkamer, net oor, kom ek verduidelik, ek het nie bedoel om dit te sê, maar nou dat ek daar aan dink, hy sê, julle staan op die straathoek en julle bid, en julle doen al hierdie goed om gesien te word, hy sê, maar daai ouens het hulle loon klaar weg. Maar jy, hoor nou, wanneer jy bid, gaan in jou kamer in, en sluit jou deur, en bid tot jou vader wat in die verborgene is, en dan sê hy in die Engels, and your father, who sees in secret, will reward you in the open. Will reward you into the open. Nou, julle weet, ek is lief vir David en Goliath. David en Goliath. Ek wil daar begin so gou soontoe vat. David staan voor Goliath, en hy sit die klip in sy kop, en hy beat hom. Hy beat hom publicly. Maar toe hy voor Saul staan, toe sê hy, die God wat my verlos het van die beer, en die God wat my verlos het van die leeuw, is getrou my te verlos van die onbesnede Filistijn. Niemand het geweet die private battles wat David fight nie. Maar omdat hy
private battles gefight het, het God hom publicly reward, toe hy 'n klip in Goliath se kop sit. God is into reward. Help my iemand, Hebreërs 11 vers 6 sê, sonder geloof is het onmoontlik om God te behaag. Stem julle saam, dan gaan die vers aan, dan sê hy, want hy wat tot hom kom, moet glo dat hy is, en dat hy is, een wat? Een beloner van die wat hom soek. Engels sê, those who diligently seek him. He will reward, he's a rewarder of those who diligently seek him. Vir God gaan alles oor reward. Jy doen niks verniet in die koninkrykie. Ok, hy is een goeie manager, hy is een goeie koning in die koninkryk. And you are earning points. You are earning points. Kan ek vir jou nog een stuk lees? Hoor gou hierdie. Ek praat met jou oor reward, praat met jou oor God se reward system. 1 Samuel 17. 1 Samuel 17, David en Goliath. Dis ons maar net 'n ou sonnaarskool kinderstorie. David word deur sy pa gestuur om vir sy broers kos te vat. Big Mac of 'n Streetwise 2 of Burger and Chips. Enig, ek weet nie wat het was nie, maar ek dink hy kaas vir hulle gevat. Kaas of iets, ek weet nie of hulle in 'n paar broodjies. Miskien moes hy eers by die kafee stop, maar had ek nie die vers kry? Nou is my kop som in my maag. Vers 25. 1 Samuel 17, 25. Nou kom David by die spilletjie aan, daar is nou redelik chaos, ok? Die toilette se queues staan kilometer, want die Bybel sê die ouens was allemaal bang geweest. En allemaal het geskit, ek is allemaal sy ma draai, en niemand wil uitgaan om Goliath wat elke ochend en elke aand uitkom te fight nie. Vir 40 dae gaan het so aan. En al wat hierdie insoen is, hulle maak seker, hulle maak nie oogkontak met Saul nie. Ok, maar net as sê Saul, ok, jy is die ene, so allemaal loop so, niemand. 1 Samuel 17, 25, nou is David daar, nou geef hy sy broers die kos, en dan sê hulle, en die manne van Israel het gesê, het jylle die man gesien wat daar opkom? Hulle praat nou van Goliath, nou kom Goliath uit. Nou sê hulle, het jy gesien die man wat daar opkom? Want hy kom op om Israel uit te daag, en die koning sal die man wat hom verslaan, oorlaai met groot rykdom. Ook sal hy sy dogter aan hom gee, en sy familie in Israel sal vrygestel van belasting word. Halleluja vir daai ene, ok. Ok, so hulle sê, sien julle daai ou, die koning gaan 3 goed doen, ok, hy gaan hom rykdom gee, hy gaan sy dogter trou, en hy hoef nooit, let wel nie, hy self nie, sy familie gaan vrygestel word van belasting. Nee, hierdie is a biggie, ok, so die tekst vat jou na beloning toe. Hoor hierdie, dis vers 25, ek lees vir jou aan. Daarop het David die manne wat by hom staan gevra en gesê, nou oom, jy wil nie vir my kom speel nie, dit is nie wat hy gesê het nie, ek wil vra, daarop het David die manne wat by hom staan en gevra, wat sal met die man gebeur wat hierdie Filistyn verslaan? Die ouens het nou net gesê, David vra, wat gaan met die ou gebeur wat hierdie Filistyn verslaan? Want wie is hierdie onbesnede Filistyn dat hy die slagorders van die lewende God durf uitdaag? Wat gaan met hom gebeur? Sê gou weer vir my, het ek reg gehoor? En die manskappe gee hom dieselfde antwoord. Sy broer raak omgekrap en sy broer sê, wie dink jy is jy? En David sê, wat het ek nou gedoen? Ek vra maar net. Vers 30. En hy het hom by sy broer weggedraai na iemand anders toe en dieselfde woorde gespreek. Sê vir my gou, ek hoor dis wat gebeur. Sê vir my gou, die ou wat daai ou dood maak, nee, wat gebeur met hom? Hey, sorry, ek vra maar nie. Hey, jy. Die ou wat daai ou dood maak, sê jy gou vir my, wat gebeur met hom? Dink jy David het 'n gebrek aan intelligentie gehad? Ek wil vir jou sê, he made sure of the reward. Hy sê, okay, as ek hierdie fight gaan fight, sê vir my, wat kry ek? Sê vir my, wat kry ek? Nou, ek kan vir jou sê, hierdie is net iets extra. Hy het nie gedoen vir vrou nie. Want later, toe die koning vir hom sy vrou, toe sê hy, hoor hy so,
hy sê, by the way, ek is 'n arm ou, en die arm ou in Hebreeus is nie soos arme ek nie, dis arm soos ek het nie geld nie, ek is arm. So ons is nie seker waarvoor hom, ek dink hy het gedoen om sy familie kwyt te stel van belasting. Een van die goed het hom gevang, hy het gesê, ek het gou seker maak. Die drie goed, dis wat gebeur. Ek gaan hom neersit op die grond, en dan gaan julle nie vir my sê, wat julle gesê het ek gaan kry, is nie so nie. Dis die drie goed, is dit reg? Ja, alright, bring vir my slingervel, en release my om 5 klippies te gaan optel, because I've got a battle that I must fight, because I've got some scars on me, of previous fights, and God has prepared me for such a time as this, and I know there is reward. Ek weet, ek gaan dit nie vir nie doen nie, ek weet, ek gaan hoor, welgedaan, goeie en getrouwe dienstknecht. I know, in one fight, I will be promoted van skaapwachter na koning toe. Kan ek een klein bykie dieper gaan, ek wil afsluit, kan ek bykie dieper gaan, praat met jou oor rewards, en hierdie is diep, maar ek glo, dit gaan met jou praat. Efesiërs 11 vers 2 sê, laat ons dan naar die wedloop loop, wat voor ons lee, die oog gevestig op Jesus, die leidsman, die volleinder van ons geloof, wat vir die vreugde wat hom voorgehou is, the joy set before him, die kruis verdra het, die skande verag het, en aan die regterhand van die troon van God gaan sit het. So daar is 'n gesprek in die hemel. Jesus se lewe is nie gevat nie, hy het dit kom aflê. Daar is 'n gesprek in die hemel, en God sê, my seun, my enigste seun, vir wie ek lief het en wie ek 'n behaag het, ek het nodig dat jy sal gaan. En Jesus uit die stam van Dawid verstaan reward. En ek glo, ek lief jou tekst daarvoor, jy is, I'll do it. What's in it for me? Vir die vreugde wat hom voorgehou is. Sê het, okay, ek gaan gehoorsaamheid leer, ek gaan die wil van my vader doen, there's gonna be joy. 1 Petrus 1 vers 11 sê, so dat hy in die heerlijkheid van God kon ingaan. So hy het gesê, ek gaan, wat is die goed, en sy pa sê so en so, hy sê, yes pa, ek het hulle lief, ek gaan, want ek weet, there's a reward on its way, vir die vreugde wat my voor gehou is, en vir die heerlijkheid, dat selfs Jesus is beter af, die redding as wat hy ooit was, die skepping, want nou kies ons om hom te dien. En net so by the way, een van die belonings was ook, dat Jesus een vrou sou kry. Laat hy insink, toe hy aan die kruis hang, toe word sy gekloof, soos Adam sy gekloof is, en Eva uitgehaal kan word, word die kerk gebore aan die kruis. He got a reward, he got a woman. Wees jou werkie, Here, vanochtend. En ons praat oor huwelik, en ons praat oor sy bruid word gebore. Sy word gebore. He got the reward, en hy gaan, en hy self moes gehoorsaamheid leer, en hy gaan hang in 'n kruis, op ouderdom van 33, en hy betaal die prijs, hy doen wat hy gesê het, sodat hy can get the reward. So wat van my en wat van jou? Hoe lyk die saldo op jou eternity kaart? Jy het goed gegee, jy het finansieel gesaai in bedieninge in, en jy voel, jy kry nie die financial blessing van dit nie, is nie verlore nie, God het kennis geneem van dit,
hy is nie onregverdig om julle arbeid te vergeet nie, Hebreërs 6 vers 10. He's righteous, hy sien alles raak, en uiteindelik gaan die oordeel hom toekom, en hy gaan die een wees wat jou gaan beloon. So wat ook al dit is wat jy moet doen, doen dit nou, en vat my terug naar die vorige preek toe. Waar Jesus gesê het van Maria, wat sy kon, het sy gedoen, los haar uit. Al het sy my net gesalf, laat my toe om die waarde te bepaal van wat sy gedoen het. Moet jylle nie vir haar een kant sit en haar spot en vir haar sê, wat doen jy hier nie? Los haar uit, wat sy kon, het sy gedoen. En ek bepaal die waarde van dit. En sy het om gesalf, sonder dat sy geweet het vir sy begrafenis. Want as sy dit nie gedoen het, was sy nooit gesalf om begrawe te word nie. So laat God die waarde bepaal van dit wat jy doen.